Goeie môre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingstydsaams. Lekker is 'n voorreg dat jy hierdie maand Oktober saam met ons klaarmaak, ons verjaarsdagmaand. Ons is baie dankbaar in on ons hart. Die Here het vir ons groot dinge gedoen en seker die mooiste beginsel wat ons hierdie op ons 25ste verjaarsdag gekry het, gesnap het. Dit's niets geword het as die beginsel van elke dag. Draai elke dag terug na die Here toe, ontvang elke dag sy genade en die Heilige Gees en die guns en die goedheid en vandag is 'n dag wat die Here gemaak het. Laat ons daarin bly wees en juig. Nou, vandag se skrif is amper soos die Joel 2 skrif. Dis uit die boek Esdra uit en die volk wat deur die profeet Esdra opgeroep is om terug te draai. Nou die ding wat Ezra laat uit staan of een van die goetes, hulle het al die offers van die tempel weer teruggekry. So hulle het die ark en alles reggebou en die in die in die in die ehm uh, die plek waar hulle die offers moes maak en die waskom en alles teruggebring na die original toe. En dan hierdie beginsel, hulle het weer elke dag die offers gebring, die, die olie gebrand, die lig aangesteek. Um die koringoffer, die oggendoffer en die aandoffer. Hoor hierdie woorde, Esdra 3 vers 3. Hoewel hulle bang was vir die plaaslike inwoners, het hulle die altaar weer op sy oorspronklike plek herbou. Hulle het dadelik vir die Here brandoffers op die altaar begin offer. Hoor hierdie woorde. Hulle het dit elke oggend en aand gedoen. Jy sien die pad van omdraai herstel die pad van Here ek kom terug is nie 'n eenmalige emosionele sondag besluit nie dis 'n elke dag besluit om my olie te brand voor die Here is iets van aanbidding nê die reukoffer van Here ek's lief vir u dankie vir wat u doen dis elke oggend daai dankoffer daai liefdesoffer waarvan ons praat in ons dankoffer maande dis nie 'n een eenmalige moeilike ding nie dis 'n leefwyse van elke dag gee ek my hart elke dag gee ek my lewe elke dag alles wat ek het kom van u af en ek weet dit so so een teken van herstel is 'n daaglikse oefening van terugkom na die Here toe. Een eienskap van herlewing was hulle het elke dag begin kerk. Die een eienskap van ons verhouding wat groei op lewensentrum se sosiale media platforms en goed is, is iets van hierdie oordeenkings wat elke dag daar is en elke oggend praat ek en jy saam. Elke oggend skryf ons saam. Elke oggend bid ons saam. Daar's iets van duisende mense wat dit elke dag doen en stadig maar seker skuif ons iets in hierdie geesteswêreld en en ek weet nie waar gaan dit eindig nie. Ek doen dit wat die Here sê vandag. Maar een ding kan ek sien, daar's 'n terugdraai. Daar's 'n Daar's 'n lewing, daar's 'n geestelike fokus. Daar is 'n opwarming van 'n uitstorting van die Gees. Hoekom elke dag hierdie volk die offers bring? Elke dag is ek en jy besig saam met die Here. Kom ons bid dit vandag saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons net soos die volks van oud kan terugdraai na U. Al was hulle bang vir hulle omstandighede en die vyand om hulle wat hulle gedreig het, het hulle die altaar herbou en en het hulle teruggekom na die basiese beginsels toe. En die basiese beginsel was nie Sondag kerk nie, die basiese beginsel was vandag. Vandag gee ek my lewe, vandag buig ek my hart, vandag skeer ek en sê kom Heilige Gees, reën in my en vandag sal ek u volg, Here. Dankie daarvoor, dankie vir die genade, dankie vir die uitnodiging en dankie dat ons kan ja sê in u krag in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trotsgebore, dear Evergreen T.